Weer eens een wonderlijke voorrecht om samen te kijken. Toekomstvenster, ons is op reis naar 2020 en aan die andere kant daarvan. En dit is een leven wat gekenmerkt wordt door uitdagings. Ek het ons al gesê, ek hou nie van die woord probleme nie. Problems, the word is so negative, but we meet many, many challenges and we know that even through the power of the Holy Spirit, we can be more than victorious. Also in terms of those challenges. Today we're going to talk about one of those challenges, a reality that we have to deal with. One cannot believe that this is a reality in our postmodern age, but it is a reality. And I would like to invite you just to stay tuned until I present our guest to you. Soos ek reeds gesê het, ons het 'n wonderlike gas. Ons praat oor 'n baie belangrike saak, Dr. Anja Visser. Hallo Anja. Goeiedag. Welkom hier by ons in die Toekomsvenster Atelier. Baie dankie vir die voorreg om hier te kan wees. Anja, nou ons praat vandag oor human trafficking. Wat is dit in Afrikaans? Mensenhandel. Mensenhandel. Ek het eintlik die hele nag gelê en worstel met die hele gedachte dat mense met mense kan handel, nee, besigheid kan maak, dat mense, die menslike wese, die mens, die item is wat verhandel word, is amper so 'n contradictio in terminus, nie, jy kan amper nie sê, maar het kan nie wees nie, jy kan toch nie, hoe het jy betrokke geraak by hierdie hele discipline en onderwerp? So ek is in opvoedkunde en ek het my meestersgraad gedoen en van 'n jong ouderdom af het ek al begin dink, wat kan ek doen om 'n bydra te lewer in die samelewing? So vir my is dit be the change you want to see in the world. Ja. En om regtig verandering te kan maak. En terwyl ek my meestersgraad gedoen het, het ek gebid en gevra, soos Here, waarna te stuur my volgende? En ek het afgekom, of vriendinne van my het 'n video van my gegee van Passion, en Christine Kane van A21 Campaign het 'n hele storie daarop vertel van mensenhandel. Ja. En sy het honderde vrouens al gered, en sy het op daai video vertel hoe het sy met die dames wat gered is gepraat, en een van die vrouens het opgestaan en vir gesê, if your God is so great, why didn't you come sooner? En die woorde het my in die hart geslaan, en ek het dit teen my deur geskryf, maar wonderlik genoeg, ek het toen nog nie besef van mensenhandel of niks daarvan nie, en in 2014, toe het ek begin navraag doen oor navorsingsprojekte wat by my universiteit, Noordwes Universiteit, aan die gang is, en ek het toe daar agtergekom, daar is 'n projek teen mensenhandel, en ek het toe begin belangstel in die tema, en my vriende het my voorgestel aan 'n persoon wat toe sjokolade verkoop het, en die geld gestuur het, na Oekraïne, na veilige huis toe, waar hulle kyk na dames, om vir hulle beskerming te gee, en ek en my is nou getroud vandag, lang story later, maar so het ek toe meer en meer van mensenhandel by hom geleer, en ek het toe 'n boek gelees, die heel eerste boek wat ek gelees het, is Sophie Hayes, haar story van hoe is sy vasgevang in mensenhandel op die ouderdom van 24 jaar, en ek het toe ek die boek klaar gelees het, besef, maar ek moet iets doen hieroor, ek moet meer uitvind, en toe het die geleenthede vir my oopgegaan, en ek het met my doktersgraad begin in 2014, en ek het dit laas jaar ingegee, en hierdie jaar het ek my graad gekry. Incredible, the journey that you've traveled yeah. in order to get your doctorate in human trafficking. Is there a specific emphasis in your study or is it the issue at large, the whole issue of human trafficking? Yeah, the issue at large is very large, so you have to focus yeah. when you do a PhD, so it's a very good question. I focused especially on children that was trafficked for sexual exploitation in South Africa. How is that possible? I mean, everything in you just screams against this and says, but it's not possible that people can do this to people. I mean, but then do this to children who are so vulnerable and really have no defense. I mean, if you really want to take somebody captive and do something like that, try you at least somebody that can stand up to you. I think it's because this world is so perverted. And people's got a lot of sexual fantasies that takes them into strange places. So for example, boys at the age of 9 years old these days are exposed to pornography, not only boys, but children in classes are exposed to pornography. And then one of the last stages of pornography addiction is the acting out towards what they saw. So in some cases, when people were exposed to sexual activities at a very young age, they want to go back to that first experience to have sex with a child. So
There are children as young as 6 years old who are being exploited for sex in South Africa, not in another country. It happens here in South Africa. One can't even imagine that in a world that, in my introduction, I've called it a postmodern world. Now, I know that in different areas of the world, there are different phases of modernity, but still that people, just from a human perspective, would want to do something like this. I think what is very important, Anya, Dr. Anya, is the fact that you just said that once you embark on a road of pornography, for instance, you need to know that if you consistently stay on that road, it's going to lead to a lot of heartbreak, not only for yourself, but also for other people. Yes. And often the people on the pornography videos are in a trafficking situation where they don't make the videos out of their free will or to get they begin forced money. Yeah. Yes, so hoe gebeur dit in Suid-Afrika? Ons praat altyd en ons sê dis daar ver, né? Sulke aaklige goeders wat plaasvind, maar jy sê ook in Suid-Afrika. Kan jy bietjie vir ons met inligting in die verband? Ja, Suid-Afrika is as 'n mens nog nie weet van mensenhandel nie, dan is dit skokkend om te hoor daarvan. Suid-Afrika is 'n bronland. Dit beteken dat Suid-Afrikaners word vervoer na verskillende ander lande toe waar hulle dan verkoop word so vir verskillende So we export people. Yes, we export people. Yeah. People are being exported. Dan is ons 'n deurvoerland. Dit beteken dat deur Suid-Afrika word mense vervoer na ander lande toe. Ja. Yeah. En dan die groot een dat we are a destination country. So in other words we suit all the different scenarios. Yeah. Yes. We feed the rest of the world. We're also an address where people actually send the people that are being marketed in this way. Mm. And then also something people don't always realize, and this is one of the myths about human trafficking, is that it is not only people from other countries being imported or South Africans being exported, but the majority of people in a trafficked situation are South Africans that are trafficked in South Africa. So die literatuur wys, daar's 'n verslag wat elke jaar uitgegee word, Trafficking in Persons Report, al van die jaar, ek dink 2000 af, wat wys progressief wat is die veranderinge in die land en wat gebeur. Elke jaar as jy daai verslag lees, dan sien jy dat mense word van die platteland na die stede toe vervoer in Suid-Afrika. So dit is dalk iets wat mense nie altyd besef nie. So help bietjie vir ons. Ek bedoel, jy gaan jouself tog nou nie willens en weet en sê, "Here am I present myself, I'm willing, please do this with me." So how do people land? Hoe kom hulle in hierdie bepaalde situasie dan nou? Goed, ek wil net voordat ek daai vraag beantwoord sê, dat ons kry verskillende purposes of trafficking. So the one could be sexual exploitation where we have sex slaves. And many people think that sex slavery is human trafficking, and that's not true. There are also other purposes like forced labor, organ removal, there's child soldiers, there's child begging, there's servitude. The list carries on. So any way that a person can actually use a human being to sell them can be trafficking. But is the sub-narrative finances? I mean, yes. Financial exploitation of yes. people. So that there is some financial exploitation, a person gets more money. Yeah. So basis a mens word 'n kommoditeit. Ja. Dit is nie meer 'n persoon nie, dit is amper soos jy bestel 'n stofsuier deur Takealot, die stofsuier word vir jou afgelaai en jy gebruik die stofsuier, maar nou bestel ons net mense wat vir verskillende doele vir ons uitvoer. Ja. Maar so nou kom ons dan by die vraag nou mense gaan ons nou nie en sê ek wil graag hierin betrokke raak nie. Ja. So die mensenhandelaars, of ons noem hulle in Engels traffickers, hulle is baie slim. So hulle kom met werwingsstrategieë of recruitment techniques. Ja. So dit hang af wat is jou begeertes en wat is hulle behoefte om deur jou te vervul. So byvoorbeeld, as jy 16 jaar oud is, dan wil jy graag 'n werk hê want jy's nou klaar die party kinders gaan op 15 jaar al uit die skool uit en hulle voel verantwoordelik vir die familie en wil ekstra inkomste doen. Sien 'n advertensie vir 'n waitress werk in Johannesburg of waar ook al en dan volg hulle die advertensie en uiteindelik as hulle daar kom is dit nie die doel wat hulle wou gehad het voor nie. Yeah. En dan ook 'n ander geval is baie keer dink mense dat dit is ontvoering. Net 'n persoon word loop in die straat en skielik word hulle gegryp en daar gaan hulle.
Maar die literatuur wat ek gelees het gewys dat dit is minder gevalle waar ontvoering plaasvind, maar eerder waar mense vasgevang word deur verhoudings. Ja, so byvoorbeeld my studie het nou spesifiek gefokus op seksuele uitbuiting en soos wat ek gesê het, daar's verskillende forme, nie net seksuele uitbuiting nie. Ja. So wat kan gebeur is die meisie raak verlief op 'n man. Sy weet nie hy is 'n mensenhandelaar nie, hy word haar beste vriend. En dan een dag kom dit op 'n gesprek uit wat hy sê, maar hoorie my skat, ek het geld nodig en jy gaan my help geld maak. En dan skrik sy haar soos wat gaan nou aan. Ja. En dan is daai persoon vasgevang in 'n liefdesverhouding en hulle dink net, maar hierdie persoon is lief vir my en dit gaan beter raak. So ek moet net 'n bietjie langer hier bly en dit gaan beter raak. En dan begin die seksuele uitbuiting waar die kerel word dan eintlik die pimp, ek weet nie of jy so goeie Afrikaanse woord daarvoor nie, wat dan die meisie verkoop vir verskillende kliënte, maar die meisie dink sy is besig om haar kerel te help om geld in te bring. So sy beskou nie dit wat sy doen as verkeerd of as teen haar menseregte nie. So when they do realize, listen, this is a trap. Why don't people just break free and break out of it? Why don't they just pack up their things and go? I mean, that is the obvious thing to do. You just take your suitcase and say bye-bye. And it sounds very easy. And if it would be that easy, we would have less victims trapped in trafficking. So one of the things, there are different ways to combat trafficking, and one of them are prevention. And then this talk is hopefully a preventative talk to raise awareness about trafficking. So if you're in a situation, but you have never heard about the words human trafficking, the terminology, what it means, then you never realize what you are going through is actually a case of human trafficking. Yeah, yeah. And only since August 2015 in South Africa, the law has been in working in South Africa. Yes, so it's recent. It's very recent, and not all police officers, but sometimes the people where the cases are being reported also don't know what human trafficking is what the different nuances is of human trafficking. And then, so first people don't know what they are exposed to is human trafficking. So how can they pack up and go? That's right. And who would want to be labeled? This is life, this is okay. Yeah, should be like it. Yes, and like if we look at me and you, would we want to be labeled, I'm an ex-human trafficking victim? Yeah. It's not the label you want to put around your neck. Yeah. It's something that makes you feel weak. Yeah. And then often, very often, there's drugs involved and crime. So the people are being given drugs and they feel like they have to work back the money so that the drugs can be paid. And the drugs also keep them going so that they don't realize what they are busy with, or it's their escape mechanism. And now, when they use drugs, they commit a crime. So the trafficker could have evidence against them and tell them, oh, you are going to the police. So what's going to happen if I tell the police about what you have done? These are the things that you did. Or they would say, here's a photo of your mother. You love your mother, don't you? Sure. So what's going to happen if... So they manipulate the people, Yes. Eh? And then if you think about the pimp, and if he has 6 or 10 girls that's working for him, and then in that evening every girl gets 10 clients for a very minimal price of 100 rand. How much money does he get in one evening? And then for him it would be very easy to buy people to hurt your loved ones. So you're being trapped by lies, by drug addiction. Even like if you are trafficked from the age of 16 years or even younger, and that's all you know, like in the morning you wake up and you, no, you don't wake up in the morning. In the morning, you come back from work, you eat, you sleep. In the afternoon, you wake up, you go to work. Then you're trapped in the cycle of, you're just trapped. Jy probeer net voortbestaan, nee. Jy probeer eenvoudig net alles by mekaar hou. Ja, en dan ook hulle vaardighede. Want, kyk, ons moet nou eerlijk wees met mekaar. As ons nie 'n werk het nie, het ons nie geld om te kan voorsien of om iewers te kan bly nie. So hulle byt ander mense se desperaatheid ook uit. Ja, definitief. So as hierdie persoon, die enigste vaardighede wat hierdie persoon het, is om sekswerk te doen,
waarna toe gaan hulle? Yeah. As hulle ontsnap en niemand daar's nie hulp vir jou nie, want watse werk gaan jy doen? Waar gaan jy geld kry? Hoe gaan jy oorleef buite hierdie werk wat jy hier doen? Yeah. Wat ten minste, al is daar manipulasie, al is daar fysiese geweld, is daar nog steeds een sekere mate van sorg. Sekuriteit. Is dit nie, dis een skeef getrekte wereld, nee, en onderwereld, en dis eintlik een corrupte onderwereld, nee, wat seker die syndikaat en goeders ook aan die gang gehou word. Dit is onwettige. Jy kan nie sommer net, dis nie enkeling nie, hulle is met mekaar verbind en hulle beskerm mekaar. Ja, en soms is daar ook mense in magsposities wat ingekoop word, om seker te maak dat alles reg gaan. Ja. Dit is verskriklik. Nou sê net my watter, ek wil die woordjie type in al ons seker plaas, maar watter type mense raak en is sensitief of is vatbaar vir hierdie type van dinge so aan. Een mens sou sê, ja, dis seker nou maar mense wat nie 'n verwysingsraamwerk het nie of kan enige iemand as hy weer sien dis hy 'n prooi van so 'n type van stelsel. Ek dink enige persoon wat denk, dit kan nie met my gebeur nie, is dadelik kwesbaar vir menshandel. Yeah, so, as jy nie genoeg kennis het, wat is die tekens, hoe lyk dit, en hoe moet ek myself veilig hou nie? So, mensenhandelaars kan met verskillende werwingsstrategieën na jou toe kom. Soos na iemand na my toe kan, iemand kom en sê, ek het 'n baie goeie geleentheid vir jou oorsee, en jy kan by die universiteit gaan werk, en so hulle kom na wat is jou behoefte, en hoe kan ons jou misbruik in die behoefte, en as jy denk soos, nee, ek is nou hierdie dokter, wat hierdie graad het, en ek weet alles, so wie gaan my kan uitvang, en dan net deurdat ek nie bedagsom genoeg is nie, kan ek uitgevang word. Dit is, jy kan nie dit geloof nie, En ek dink, mense wat meer desperaat, nie desperaat, is ook nie 'n goeie woord nie, is om finansies in te bring, waar werkloosheid baie hoog is, en waar mense honger is. Ek bedoel, honger kan baie interessante dinge aan die mens doen, en ek praat nou nie van, as jy lus is vir 'n McDonald's, of vir 'n King Pie, of ek weet nie wat nie, maar werklike honger van jy drie dae laas geëet, en iemand kom na jou en sê, ek kan vir jou help om jou uit die honger uit te haal, volg my, en dan is jy dadelik kwesbaar. So, mens moet ook nie so makkelijk veroordelend staan teenoor mense wat hierin gevange geneem word nie, wat vanuit die desperaatheid eintlik in 'n oorlewingspoging. Ek vermoed dat die sosiale media seker 'n baie gevaarlike plek is waar jy ekstra bedag moet wees dat jy nie ingetrek word in so tipe ding nie. Ja, ek dink vir al jong mense, soos tieners, en tieners is baie slim, en hulle maak baie keer vriende op Facebook wat nie die regte ouderdom is nie, of wat onder valse profiele met hulle gesels, en hulle gee baie van hulle persoonlike inligting daarop wat hulle kan kwesbaar maak. Ja, so sosiale media is rarig in geval ook beveel ons ook aan vir mense om nie alles van hulle kinders op te sit, 'n foto te neem. Ek laai nou vir Susan af by die skool met 'n pin hierdie tyd en almal kan sien wat op jou Facebook of deur jou vriende kring en jy sê altyd 100% seker wie is jou vriende op Facebook. 'N mens sal baie versigtiger moet wees daarmee, nê. Ja. Twee vinnige vrae, die een is, is daar 'n mate van sukses of in watter mate is daar sukses om hierdie goeders op te klaar en om dit te werk en om mense te bevry uit hierdie netwerke uit? Ek het agtergekom dat in 2010 was daar groot, almal het 'n boei gemaak oor mensenhandel, toe was dit mos die wêreldbeker, en toe dit bietjie minder geword, en toe in 2015 vanuit die wetgewing in werking gestel is, kan ek nou baie meer nuusberigte sien van hierdie mense is gevang en hierdie mense is gevang en so aan. Ja. So ek kom agter dat daar is baie meer bewus, mense is baie meer bewus daarvan, en dan is daar baie goeie website waar die mense kan gaan kyk, National Freedom Network. Ja. Dis 'n netwerk in Suid-Afrika wat almal wat teen mensenhandel in verbinding bring met mekaar en hulle stuur 'n nuusbrief uit elke 2 weke om te sê presies wat is besig om met mensenhandel in Suid-Afrika te gebeur, van suksesvolle gevalle ensovoorts. Maar ons moet ook nou onthou, omdat die wetgewing so kort, nog so jonk is, is al baie minder suksesvolle gevalle nog as wat die mense graag wou gehad het. Wat doen 'n mens as 'n mens vermoed? Want ek dink, somtyds is die fluitjieblasers juist mense in die omgewing wat agterkom en sê, maar hier is iets nie reg nie. Wat doen jy? Definitief. Daar's 'n
baie goeie nationale hulplijn. 0800-222-777 vir Suid-Afrika. Noem hom weer. 0800-222-777. En hulle het 'n website ook, so mense kan die nommer gaan Google, as ek nou die alledaagse taal maar gebruik. En dadelik sal jou website kom sien wat opkom, en daar kan 'n mens 'n verslag anoniem insit. Ja, ek dink dis belangrik, jy wil nie jou eie identiteit bekend maak nie. Ja, so of jy kan die nommer bel, of my generasie hou meer van tik en om alles deur teks te doen. Ja. So jy kan dit net invul en dan kan jy seker wees, daai nommer is verbind met verskillende taakspanne reg deur Suid-Afrika wat die saak gaan ondersoek. Sjoe, Dr. Anja, baie dankie, jy het vir ons baie belangrike inligting gegee. En ek dink een van die belangrikste dinge is dat mense bedag moet wees, nee. Ja, definitief. Jy weet nou, so wees ekstra bedag en 'n mens kan so naïef wees in die wyse waarop jy inligting deurgee, veral in terme van die sosiale media. Definitief. Jy wil so graag brek met jou kinders en kleinkinders en die goeders wat jy hierdie naweek gedoen het. Ek bedoel elke beweging dan sê ons is nou hier, nou is ons daar en so aan. Intussen as jy by die restaurant is, is jy definitief nie by die huis nie. Ja. Nee, en ander mense interpreteer daardie inligting. En daar's ook van die mense wat kan die kinders foto's aflaai en suggestiewe foto's daarmee maak deur sekere programme te gebruik. Ja. So mens moet maar altyd twee keer dink oor in watter posisie jou kind op 'n foto is. Mens wil, dit is jammer om te dink mens moet altyd soos 'n iemand anders soos 'n skelm dink, maar wat kan met jou kind se foto gebeur? Maar ook 'n baie belangrike vraag wat jy vir jouself moet vra is, jou kind gaan 18 en 20 word en gaan hulle hou van al die foto's van hulle wat op sosiale media is? Ja, want hy bly daar. Ja, want daai foto's bly daar. So dit is ook 'n vraag van respek. Hoe respekteer ek my kind? 0800-222-777. Ja, 222-777. 222-777. Ja. Baie baie dankie, seën vir julle werk en mag die Here ook vir ons wat hierdie saak betref regtig oorwinning gee. Terwyl Anja so gesels het, ek en dink dat daar 'n ander vorm van mensehandel is, nê. Dis die handel wat die duiwel met ons drywe wanneer ons willens en wetens ons lewens aan hom wy. Trouwens, seker maar ook soos met hierdie human trafficking, raak 'n ou partykeer so 'n bietjie naïef betrokke, nê. Die suggesties van die wêreld, die heersende kultuur, die manier waarop mense dinge doen. Everybody does it. This is the way. I'm still on earth. I'm not in heaven yet. Nê, I need to be relevant to my society and to the people around me, and in a very subtle way the devil just draws you into a network, and before you can see it you're really being trafficked by the devil. And so let's just really be aware. The Bible says be aware, wees waaksaam omdat julle teestander die duiwel soos 'n brullende leeu rondstap, nê, a roaring lion, and he's seeking for people that he can devour. And unfortunately, life as we know it is an example that many, many people do fall into the trap of the evil one. So let us really be on our guard, and let us trust God through His Spirit to lead us in truth. Lekker om na Anja te luister. Julle sou nou sê, maar wag bietjie. Die tyd is amper verby. Vertel ons van daai boek wat jy weggee. En hier is hy. Sy naam is Die 10 Grootste Uitdagings in Jou Lewe. Julle, as daar nou een realiteit is, dan is dit die realiteit van uitdagings. Ek dink ek in die begin gesê, ons hou nie van die woord probleme nie. Such a negative concept, hey, problems, no challenges. We all face challenges and we need to be able to negotiate those challenges and ultimately be victorious. So God wants to lead us in our daily living. And this book, which is available, Colin S. Smith, is available for a couple of people who would send us their SMS's. By SMS would send us their particulars. Hy is nou wel in Afrikaans, die 10 grootste uitdagings in jou lewe. En interessant, nee, hoe om ware vryheid te ervaar. Die seën sal julle vrymaak en julle sal waarlik vry wees, sê die Bybel. Deur God se 10 gebooie, nê, baie mense het mos die wet van die Here afgeskryf, so asof dit nie meer relevant is nie. Die fout is nie die wet nie, die fout is die mense en wat hulle daarmee gemaak het. So hierdie boekie is absoluut die moeite werd om in die hande te kry. Nou jy gaan natuurlik in die eerste plek kan jy by Christelike Uitgewersmaatskappy Koem verkort, nê? Kan jy 'n draai stap en jy sê ek soek die boekie van die 10 grootste uitdagings in jou lewe van Colin S. Smith. Jy kan natuurlik ook vir ons en ons nooi vir jou daartoe uit dat jy vir ons jou besonderhede stuur op die SMS nommer wat hieronder aan die skerm verskyn. En dan sal ons graag, as jy een van die eerste mense is wat reageer, wat moet jy nou vir ons skrywe, nê? Kom ons sê maar
uitdagings. Okay? Net dat ons weet watter boekie dit is. Uitdagings. So die woordjie uitdagings, jou naam, jou posadres en as jy 'n e-posadres het, sal ons dit baie graag wil bekom sodat ons ook vir jou inligting kan stuur oor die werksaamhede van Toekomsvenster en ook 'n daglikse gedagte vir die dag. Weer eens baie dankie dat jy ingeskakel het. Toekomsvenster, jou reisgenoot op pad na 2020. Kom ons vertrou die Here dat hy deur sy Heilige Gees in ons lewens sal bly werk. Kom ons laat hom toe om sy wonderlike werk in ons lewens tot die einde te volvoer. Mag die Here vir jou seën tot 'n volgende keer. Alles wat mooi is.